Te kostelik. Ek was net gechill, ou. Ek was net gechill. Rarig waar. Maar was net maar deur ou man. Maar dan die regtig dan die bom nie. Hy het. Ja, met daai kamp op van reg nie tot al die mense. Ja, en dan kom ek hier kom so. Kan ek kom toe sore op so vroeg ry dan kon nie help om nog te doen. Ach nee, ek kon ook nie iets doen. Ja, ek gaan net so los. Ek gaan vir Jago inspanning spoed te maak. Manne wat plan. Ek het so gevoel om van hierdie squad die net te wen. Ek het net so gevoel om my hart. Nee, ze kan het mij doen, ja. Oké, ik heb net vers deze erop. Dat is niet allemaal op je lijst. Anders is aan de gang je lijst weer aan de rij. Dan ga ik hem door niet doen. Oké, wat kan dat doen? Ik kom hier weer in de andere mouw. Zo, ik ga boven bij blauw. Ja. Nee, nee. Net daarmee te edit shit nie, wat as jy wat ek kom. So maar kyk of ons gaan, hè. Kan jy sien nou wat? Maar dit maar as jy wat. Ek sê dit is se boer prison, so ons is okay. Maak nie. Okay. Maar dan prison, maar nie prison. Kyk, ek sien nie enige ander shoots nie. Ja, hier is niemand in prison nie, maar ons het besop dat hulle ons het nie. Hier van achteraf vat nie. Wow, hier is ekkers. Yep. I'm not sure what I can describe him, yeah. It's just a potential in the book. This is not good, but it's not bad. It's a funny movie, but it's not bad. Hey, toch, a korte backpack, man, a korte backpack. Ja, dan ga ik. Waar van nog een stuk? Ek sien onder by die warehouse is. Ek het die twee linkerkantste warehouse is of die drie linkerkantste warehouse is geloot dit sit. Ek ook met soos heavy boy ammo. Want ek het 'n M4 en 'n Mkhitaryan. Wat? Wat loop jy genoeg ammo? Niks, ek is af. Ek werk nog hier op die sin. Ja, ek dan kan ek sê. Ja, ek werk dan kan ek sê. Ek kijk, ek kom hier nou tegen sê.
Ek kan nie die ander. O, yes. Ek dink ek op het nou dat haar dit. Maar ek gaan nou toch net iets op leer. Ek dink dat ek aan het doen. Ek sê ek moet dit doen. Nog iets oor dat nie. Ek het vanaf hier klaar. Ek het net maar oor iets te doen. Die cirkels ook het bad ones nie meer. Ja, oor as die geluid. Jy wil twee helmet nodig, hier is een hier hoor. Daar. Jy al boog geloed. Ek soek nie, soek aan die web, dan ek het nog net hee. Ok, ek het vir jou M4 al onder in die web as jy soek. Ok, ek wil om weet nie. Kan ek het vir jou ammo drop? Ok, goed. Mag goud zet op die dak. Ek soek het een skip, ek het een kar aan die uit hee. En een mini 14. Yes, kyk nou net, he. Kyk. Kyk op die het, luk in die weg. Kyk daar, weten is onder. In die warehouse is linkerkant, as jy uitkom links. Ek is nie wat ons al gaat. Wie ekke? Sy heeft my een lekker assault rifle het, so dat ek hier die kaart drop, die mini is my soos een sniper rifle. Ek wil die AK doen. AK is fijn. Ja, ek gaan af die mannen heen. Ek gaan dit kaart. Kijk, ons kan ook eens, ja, ek is toch gaan loot die wel ons gewone te doen. Ek gaan binnen het gaan. Dit sê het links, ne? Ja, daar binnenin. Laaste, heel laaste warehouse. Jy sê hem sien. Ja, jy sal hom sien. Ok, dit is al. Jy kan na die 5 of 6 kop. Ek sal hier, ek sal nie 6 kop. Ek gaan een van julle extra tijd sien. Ek het vir jou hallo graphics hier soek en... Ek sal nou check hier nie uit. Och, nee, dit is nie weer. Circle is so na by het land. Ja, circle is nie ver nie. Is nou, elke keer as ek in prison inkom, he, en ons het nie die prison strijd gedoen, is ek elke keer soos voorzichtig dat iemand dit met ons doen. Ek soos kyk mooi op die klippe en goed is voor ek uit daar klip. Nou, dit is genoeg om deze game op te draai. Wordt iemand een wettig of volbrug? Ja, dat is niet. Wat is hierdie? Aan elke zin dat ek die uitkant zal gebruik. Hou die mini. Jy kan die items gebruik. Mag laat die saak, jy. Hou hom, moet nie weggeen, jy. Kans is goed dat ek een kan kry, en dan moet jy ook om rug gehad. Mag jy nie die kaart uit van die kaart weer? Ek het klaar om gereel vir een AK. Ek check net, ek het nie. Ek het nie rarig nie. Jy woont toch nog nie? Ek hart op in die richting van die ander manne. Ek het nie geslaai van, want jy nou jy. Ek kry die jeep ook maal het jylle. Ek klop. Loos, ek heb 16 op het iemand soek. Ek het een soos nie, dat ek al. Ek hoor het met die ammo dood, nie nie. Oor die ek afvele ammo drop, ek 250. Ja, dat is wel een huis, gewoon niet op.
Hay que darme un curso. Debería quitar arma. Sí. No sé, yo era aquí. Axi, by the way, era anyway. ¿Crees que hay buena BMI? Nee, hij is via 60 erop als je aan de oven zoekt. Dit is de eigen nog. Weet jij. Akkoord, ja. Weet jij. Niks van jou niet. Ik heb erop aan, ik weet het. Ik heb een preser voor mij. Oké, zo lekker shot. Heb jij genoeg ammo, Jagger? Ja, cool. Ek het 105. Het jy van julle nog 556 nodig? Man, ja, ek is fine, man. Want Jagger, jy het nie 120 grond is vir kar nou nie, het nodig nie. Ek het hom getal. Ja, hy sit keer af met 11 dag, hy sit op ons 30 volgens. Dat sê? Is hier die blauw weer uit, dan stop hem. Ja, kom, ga maar. Hij is fijn. Ja. Pas op. Jeez. Hou dit in my screen, het gelijk asof jy nou die boom vastgery het. Ek is dood ernstig. Waarom doen ek word tegen aan te teken die beter op? Nee, ek het 105, ek is oké, ja. As ek ou nie kan skiep met 105 rond is, is ek iets fout, hou. Wie daai... Ek so kom, oh nee, nie kaart. Wie die M4? Is is engel vol grip hier by my, ek weet nie of jy morgen het nie. En vir jy het nie een extra scope nie, nie, net so. Ek het een redel. Is ok. Ek het een redel. Is nog een MP in de ammo bij dan? De ammo komt uit. Hij is een squad dat inkom. Het is echt niet zo, ja. Waarom? Hulle skiet op mekaar daar, hulle skiet op mekaar. O, ek heb my laatste hierdie squad hier achter die blauwe huisie ook. Ek kan net niks sien jou nie, ek het een red dot. Hy piek al om my hoek, ek sien hom. Wel dan jylle, wel dan. Yes. Oh, there he goes. He's got it. Get out from my kids, get out from my blood race. I'll get a move in half, I'm gonna have to come with him. Oh, I'm not the white animal, it's a great car looking at me. It's accurate. I'm good, kind of. It's
Daar moet ik gaan. Lekker. Voor die ander karre. Hij heeft net een adie. Oké, ons is ook uit die cirkel uit, so hulle gaan... Klim in en gaan steel ons uit baie van die bak. Dan kan er ook wel doen. Is dit wat mij? Ik weet het niet van waar of nie. Ik vind hem even achter in YouTube. Nou, sorry. Maar daar was hy. Ja, dat is mij. Kom. Dat is gewoon daarom nog een minuut eigenlijk. Dit er eigenlijk erin. Dit is wel straks erin. Oh ja. Jo, rij. Hulle skiet die jeep hoor sy. Nee, jessie, van waar skiet die ou my? Dis ander squad boy. Ek wil net sê, die ander ouens wat inkom nou hoor. Damn it. Ek kan net nie sien van waar nie. Ek weet nie waar is hulle nie. As een van julle kan my net kom ophelp. Ja. En als jullie praktijk doen, dat kan je als pakje en als jeep. Dat mijn jongens kwam, nu dat nog een squad achter me hoor. Ik kan wel zo beginnen beweeg. Wat is je plan, hoor? Pak achter. En als ik dat ga niet in die knie bij je zitten. Van de kant van de handen, dat is er goed niet. En als je het op. Ja. Ja, ik heb een squad achter de kruis. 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 Ik heb een squad achter Rage, dankie, ek gaan nou gaan kyk, ek is nie bewus daarvan nie. Wat is ek dood? Wat is ek dan al voor aan vir die shift check? Wat aan vir die shift check? Aan ons linkerkant, waar ons poppen. Nee man, kom nou. Op die jevoel recht voor jou. Oh, jene. Dit is van al die kante af. Kom maar eens in die bike. Ik moet nog eens aan. Is er een hebel ook? Recht voor je. Kom. Heet achter die boom. Ach, what a bad flippin' night. Wacht er hier eerst te doen. Wat is dat body, hé? Heb jij het van achteraf aan gehaard, liep ik? Raak van jullie. Op de jubel. Ga eruit doen. Ik heb het niet gehad. Ik heb het niet geschiet. Ik heb het niet geschiet. Wie leeft hier zo? Wat is die dan? Rio leeft recht langs ons, man. Wie is die dan? Hij heeft eerst geweten ons te zien, nie, ek soe. Hij heeft eerst geweten ons te zien. Ik heb het niet
Hy tog eers ek skiet my eie ou. Hy Yes. Ek heb ons is net twee hoor. Ek dog maar net ek sê dit. Ik roep het uit. Waar is hulle? Wat daar? Iemand schiet mij van aan de kant af. Maar iemand heeft mij met de kar geschiet, so ik weet niet van waar of niet. Ja, diezelfde wat op mij geschiet. Ik hardloop, niet stressen. Cool. Yes, is ver hoor. Kom maar net eerst in die cirkel. Maar dat is een redelijke, dat is wijd, Jager. Yes. Gaan, ja. Ah, oh, dat kan die brug maak. Hulle moet maar die brug kan, hulle gaan ook het nie maak, jy. Had ek gegaan die jeep vat, nee, dan gaan hulle gaan vir Jacko. Stop gegaan hier so. Stop gegaan die jeep vat, dan gaan hulle vir Jacko. Ja, gaan nou. Ek kan niet nie nou. Ga je hem gaan al? Nee, ik weet niet of ik hem kan krijgen. Ik heb het gekregen, maar... Heet jij mee? Ja, heet hem mee. Ik zal hem gaan krijgen. In die dorp. Oké, kom al je. Ik zeg het op aan je toe. Yes. Kom al je, kom al je. Ik heb CS bij mij, zo. Ik ga gauw maken. Ja. Kom. Kom met in die cirkel, ja. Gebruik hom gauw, Jago. Oké, nou het ons inklim en ry. Wow, ek gaan double boost, Sorry. Go. Jo, hier maak nou seer hoor. Weer hierdie ding maak my seer, ek gaan dit nie maak nie. Ek het ja, ek gaan nou heel. Gaan nou julle my kom opvang. Ek gaan my best probeer, as ek het maak. Yes, het jy nog bandages? Ek het nog bandages, ja. Kijk, ry. Hoorie, maar ek kan ons heel terwijl ek ry. Jy kan. Jy kan ons nou. Die nieuwe update kan jy. Ek
ek bandage myself nou terwyl ek ry. Ek wou sê. Ek het dit sien. Wel hierdie is regtig ons as skiet. Hulle gaan dit seker nie maak hier, dis hoekom. Okay, klim op. Ek stap voor die laaf, ek weet nie wat. Seker. Wag, ek moet eers op hier wag. Ah. Kom, ry, ry. Skies manne. Okay. Yes. Yes, ek het vir een droppie so, ek my laaste een. Hulle het afgeskiet, onthou jy? Ag nee, kom nou, moenie so wees nie. Ek kan dit nie sê nie. Nee, pas op agter jou. Van daai kant. Waar wil jy hê moet ek? Shit. Hier was vir 'n 5-1 skoot in daai groot die ander is. My probleem is net ek het nie helm of niks nie. Ek gee net altyd net van. Kom maar. Oké, dat klim ek uit. Wacht. Ek kan vir jou een mee drop as jy wil. Want toe ry ons, merk het net. Merk het net. Oh shit, dit werkie. Ek het soos gegly. Sorry Jega. Ah, what's going on here? Sorry, ek het verkeerde knoppie gedruk. Is daar ouens? Dan moet hulle van die kant af inkom. Probleem is ek het nie cover waar ek nou is nie. Ja. Maar jy gaan nie stadig. Jy het hulle met eindelijk nou raad daar toe. Jy achter die hoofd. Oh shit. Nee, ek weet nie waar dit was nie. Ah! I'm dead. I'm dead. Ja, Dion is. Nee, alles voor haar. Dion, ek stel voor jou aan toe. 90 grade rechts van jou. Ja, yes, we hearing like a silence. This is awesome. Hello, Matty.
You can do this. Well done. Hij is knocked hoor. Is jy nou by my body? Daar is 'n fulltime soos jy hom soek hoor. Jy moet eindelijk recht op waar jy moet kom. Dis in my boomer. Hey, daar. Nel. Nel. Top het jy gaan een squat voor jou weer. En kijk. Waar ons wat al boop in die weer huis mag. Nice. Nice. En is die ons hier een squat, papa? Oh, fuck you. Wait. Don't do it, but not really. Wat mis ek? Het ek het gemis? Ja. Damn it. Nou, dis hier waar die ou my geskiet. Ek het nie 'n idee gehad van waar hy my skiet nie. Dit moet moontlik, ja. Nee, hierdie ou is nie, hy is nie op 'n op die by die weerdas nie. Waar is hy? Oog, jees, ek sal nooit gesien het nie. Ja. Ek is nou by julle. Ek gaan in die lobby kom. Woensdag die 10de. Ja, dis ok. Silence is so lekker, maar dit is so flippend skaar. Nee, die map is hy baie. Die map is gewoon te hakken. Toen is hulle hier dan op hy dan voor, dit is moe lekker. En hy is skiet hulle in die baar. Wat ek nog dit die flash is in ons video. Ja. Maar het is ook tussen graad niet gebleven, en niet van die flash. Hier dan heb ik dit voor hy kan achterkom, maar... Maar die lijk is een beetje tegen ons partij, maar ik heb al gezien. Want ik zie die replay kijk en zie die uitspiet achter je, maar ik zie jou door. Ja. Die kill games. Zo, ik denk dat ik toch een beetje van heb. Maar zit er die lijk? Ook die lijk, ja. Oh, kan eens niet erop. Kan eens
squad te kry dan. Van die bal af. Ja. Ja, ek gaan net voor die bal af. Kans is goed dat iemand gaan wees so. Waar is my hier? Ja, se kry op dit goeie keer. Dit is ek op water treatment. Ja, se kry water. Moet jy spring nie. Daar gaan op aan jou op die land om daar in die point merk. Om daar in. Sê nou is wat hulle van groot. Al wat ek hoor is die mooi persoon boks. Sê vir die taal. Sê hoor daai. Dit is tyd. Soos wat ek hom hier hoor, hoor ek hom en ek kan nie deur toe gaan hoor ek hom. Okay. Ek moet subscribe, want ek kon nou nie kry, moes ek gaan search het, en ek kon nie onthou so nou. Ok, ek sien al so jy het gesubscribe. Ek weet het like weer, want jy is my gehoor. Maar niemand weet wat so nou nie. Wat is al hier? Ek kan hem maar uitgaan. Want ek het een vraag, ek het hem maar uitgezet. Wat sê? My vroukie. Dink jy sy net, jy kan jy op nou. Ek dink jy is van dokter dis net ek dink. Nee. Ek het ook op die hier aan die sentrum van pas. Ja, hier is op altyd lekker bly. Trok mense dan. Dink jy net my al. Dat is wat fijn. In een leuk geval. Verder schiet in een van de dag af. Ah, ik was er M16 in, man. Hallo, Pix. Ik heb ook een M16 in het hotel. Ik kan ook wel uit Tommy Ben krijgen. Oké, mag je dat alle rifle? Ja, ik heb niet een rifle, ik heb net een micro Uzi. Ik heb net een micro Uzi hoor. Met soos 30 rond is. Dit is 'n kaart. Waar is jy? Yes, yes, bietjie wyd hoor. Waar is my kaart? Troy. Af is my kaart. Ek sou moet vat ja. Waar is my analise? Waar is jy? Kom dan, dis jy. Ik heb ook 55 aan mijn gekregen. Maak het wel wat uit. Ja, ik heb het ook wel een... Voor een goede site. Volgende dag was het wel. Arde, was jij niet liever op de wereld wat nou? Ja, ik was nog niet aan de wereld. Ja, maar. Paakje toch? Zo is dan... Wat kan je met die car achter? Als ik je M16 kan krijgen, met die... Paakje toch bij dat schrijf, hoor. Niks. Ek het niks nie, hoor, ek het regtig niks nie. Ag, jy is goed vir my. Ek het ja. Ek kan net nie vir hom sê nie, dis die probleem. Hoor jy, ek is gemuut. Ek beloof, ek kan het sien, jy is gemuut. Ek gevra wie het met my gepraat, want ek neem aan ek het geunmuut toe jy nog gepraat het. Toe kon hy dit hoor. Toe vra hy met my gepraat het. Toe sê ek klink anders. Toe wat sy nou het, ek kon nie dit doen. Dis ok. Wat ek sê? Ek kon nie gaan met my gepraat het. Ek het net die M16. Pak toch een M16. Heb jij genoeg van gezet, Arlo? Ik heb 60. Dan kan ik hem weer erop reparen. Oké. Okay. Het lijkt me nog goed, ik ben te krijgen. Dus extended.
quick at all. So I don't know if the base is like that. I get you in a great place. Yeah, you take 5 or 6 there. Yeah. Ah, I think there, but I'm also going to go. Daai airdrop sit te ver van ons af, nie? Waar is dit? 245 Suidwes. Ek kan hom sien hoe drop hy, is hy so ver. Daar drop hy nou op die. Maar dit is nou by jou. Ons gaan voel. Ja. Now I find it really good over there. I think so, I think it's good, correct? Now I think I'm in line, I'm in the opposite of the car, I'm in the opposite of the car. Is that in yellow candle? Okay? Yeah. Yeah, so say you're by me. I'm not by me anymore, I've seen him. I can't even see if someone is by me. It's not a scope over there anymore. I don't know if I have a scope, I don't know if it works. Hy lyk of hy... Lyk of hy oor kan die pad is. Maar boy, is al net in die muis of wat? Ja. Wat kom daar nou? Nee, ek sou nie by hom nie. Hy sit hier voor my. Hy is net voor my. Dis 'n diep of 'n stuk in die diep wat is. Stuk nie. Level 3 helmet, M24, 762. Nou word ek net 'n scope vir hierdie ding. Ek het net 'n support aan. Ek het die kaart daar gedrop by die boks hoor. Soos my nou hierdie huisie toe loot. Ek het daarom die emmer gehou vir die kaart. Ja. Ek het daarom die emmer gehou. Ik denk niet dat ik daar nog voor weet. Ik doe het alles. Wat is dat? Nee, ik zeg, ik word niet de scope voor hem. Je ziet nog wel eens, er is 2 hier bij mij. Ik kan mijn poort aan het krijgen. Oké, cool, thanks man. Jullie, een van jullie level 2 pack, ach, level 2 helmet nodig. Ek het ja, maar ek het nog graag in die huis. Ek kijk, merk het die huis. Hy is op die tweede verdieping. Ek kort iemand uit en sê, ek het kort iemand. Ja, asblief. Ek het 300 vats. Ja, ek sal soos 100 vats, fijn. Ek het ook 300. Het probleem is, ek kan al hierdie ammo hê, ek gebruik het nie, ek skiet nie, maar draak nie, so. Dit is my grootste probleem. Ag, kos wees maar realisties. Krim 16, so nee, ek is reg. O, ek wacht vir Jago vir 'n voltans. Ek kan kry.
Is dit die kaart wat ek gedrop het? Ja, ja, kyk het hier oor die heuweltjie. Iets of iemand sien. Is mees ver weg, hè? Laat hem maar weer hier drop. Laat hem maar weer hier drop. Drop. De raling is zo slecht, hè. Kijk die cirkel, dat is ons nog right. Oh, dat is dan ook zeker zo weer te maken. Als jullie enige extra red dots of hollows in het goed krijgen, alsjeblieft stel op en breng. Oké. Dan is het gelijk om nou eten aan te schrijven, kan maar. Voor jullie is een red dot of holographic of iets. Alsjeblieft, het zou awesome wees. Heb jij alles scherp naar de trein of niet? Sweatbite van je ingedrop, ja. Ek het nodig, ja. Jy kan, jy is meer as welkom om 'n bietjie te drop vir my hoor. Ek kom nie meer drop hier. Geluk, ja, dit is baie. Hey, jy laat nou jou nie sien, jy moet hom net hier op sit. Dit is baie. Ek sou kom na my tyd te daag. Kom ons hy reg reg loop dan maar net uit. Ek het iemand iets al daar te doen. Jy kan nog my drop asseblief. Ja, ik drop je op die dag, wacht, ik hardloop achter I will ninja you aan. Dat is wel slim, hè? M4. Het ook al stok vier als je zoek. Weet je ene? Nou, ja, goed. Nou, je zou zoeken als stok vier. Wat wil je ook weer backpack in de 76? Ik zal die backpack omkrijgen. Wacht, ga ik bij je? Hey, backpack. Daar is hier ene. Daar is die stok hoor. Stop. Dankie, Matt.
Ja, yes, ons het eintlik 'n mooi spot gekry. Ja, nee, kom hier, kom uit hier. Ja, ja, dit is vir jou. Nee, ek's reg, thanks man. Wie skiet op jou? Dis die probleem met hierdie crowded fucking dorpies. As ons op hierdie berg is, kan ek nie sê. Ek sê nie sêkel, dat ek het dit nie gemaakt. Ek sê vir my kaart, en ek sê vir kakker aan. Ek sê dat ek daar in die vorm. Dat sê, kan vir my werk. Ek is eindelijk nog in een goeie positie. Ons is, ja. Ek kies so deur kom. Ek sê wanneer die groot kruis gebouwd, ek moet allemaal staan. Deel doel op hierdie kant kom. Doe nie die uitkant kom. Dat is ook niet trap, dat is niet trap. Dat is ook wel. Ik denk dat we op die dag gaan komen. Ik moet er 1,24 van mijn etutie zo. Dus ik was net in die gebouw. Ik was net hier geweest. Ik ben daar zo ver bij gereden. Kijk, hoe krijg je dat? Ik ga erop maar af, ja. Wat zie je dan? Geel houden, als je kan, ik krijg houden uit, merken. Excuus man. Wat wil je, flash houden? Hulle moes nog uit soos Claymore dan gesit het. En dan sê kon ek nie plant hier die ding by die deur as hy ou hier op hart op van chop. Stop. Stop, papa, jy skiet.
Kan ek 'n shot vat? Ek kom al. Ja. Damn it. Okay. Cool. It's fine. Headshot. Oh my god, I'm not good. Oh, that joke didn't open up. Well done. Ek like hierdie ding. Dis Dis hy. Jo. Sis vir jou. Dis stout. Sy raai daar ook lekker scope se goeders. Ek kan nie op al vier gelyktydig skiet nie. Peek. Yo. Go. Boss beweeg maar. Die een is dood, definitief. Kom ons gaan na die kop toe en dan beweeg ons dan. Ons moet onderweg. Ja. Ek het gesê dat ons dit gaan maak. Dis okay. Ons kan weer dit ons kan weer dit werk. Hulle gaan seker. Ooh, yes. Dan sal ek doen wat jy wou nie doen nie. Sirkeltjie is bietjie ver, joh. Ja, ons kan by die. Kom, ek kyk dit al heel kort. Shot sy voor ons, ja. Okay. Ja, ons het nie, baie tyd nie daar. Ja, daar hardloop 'n ou deur ver. Jy is maar dat die kar geskiet daar hoor. Jezus. Yes, dit is 'n probleem. Ons is so oop, he. Ons is exposed. Okay. Iemand het op my geskiet, ek weet nie van waar af nie. Ja, kan nie sien van waar hulle skiet nie. So, maar kom uit oor hierdie hewelkie. Waar is die ouwens? Hier is straak.
Vir die akker. Genoeg. Kan jy hier na toe kom? Kan ek jou help? Ek kan nie vanaf genoeg kan nie. Ek praat nie. Ek kan nie smoke of niks nie. Ek weet nie waar het. Ek weet ook nie waar is hulle nie. Ek sal op 3 print nie, is al klip. Kijk dat. Ja. Goedie, ek het geen idee waar hierdie ons mee van ons skiet nie. Daar is jy. Jo, jo, jo. Jo. Oh, nee. Hulle is van alle kante af. I'm gonna die. Dit is die ou agter die trekker, geen wonder. As jy die bullet drop kan lees, Arius, dan is dit net. Maar dit is hier al deur wat skiet wat daar. Yes. I died it not try to take that. Ja, I lost it. Kan dit dan net af hier raak? Net is boos. Ons net net ons raak. En die bullet drop is kan. Maar ek dink dit dalk iets kap raak, dit is wel. Want ek raak nou die skoen in die saak. Ja, maar al is dit ek die kille. Ja, maar toe dan, maar in die kant wat die boel. Het help my skiet so mis nie, dit. Ja. Probleem is, ek het nie een keer langs jou geskiet nie. Ja, dis wat ek sê, daar ding is so paar voel jy, ek dit voel of ek langs jou skiet, maar ek doen eintlik nie. Jong, Matty. Ja. Kom ek sê maar net so. Ek, jy hoef nie staat te maak op my nie. Ek is net hier om die span vol te maak. Pistoli. Hopelijk krijg ik je. Ach. Shotgun. Great. Gaat de kans. Ah, ek is dood.
Damn it. Ek het nie die ou gesien, ek het hom gehoor hardloop, maar ek het nie gesien wat se kant nie. Okay, nou is dit op julle. Ek het julle gesê ek is hierdie span vol te maak. Skiet hom. Jo. Iemand skiet akkuraat. Dis 'n shotgun. Ou, dis 'n shotgun waarmee jy hoes skiet. As hy drop sommer die hele span, dan is hy MVP. Een ding wat ek dink hulle moet inbring is dat jy die map self kies. Ja. Dat jy besluit hoor ek wil 'n bietjie ou map speel of hoor ek wil 'n bietjie nuwe map speel of wat ook al. Mag, is okay. Wat is goed? Wanneer? Gister? Ok. Dis baie cool, hè? Is dit hy oefen? Dis hy oefen balletjies?
Dis baie cool. Die hele baan. Net wat se goed? Ek het nie. O. Man. Ek het alomas raai, ek kan net dan kry raai. Ek het net maar staan klein en dit is nie maar wat ek wil hê. Dit is baie baie en baie baie. Okay. Net so wat maak. Dis cool. Okay. Yes. Drinking, we're drinking golf. wat is 'n partytjie sonder 'n punch? Yo. Partytjie cool drank. nee, ek gaan nie daarvan nie. Hulle het net 'n delayed New Year's, okay? Yes, okay. Kom ons die verspring kompetisie, ek wil saam. Okay, let's go. Is hulle daar? Sê jy hardloop met en spring. Ag, oh, op jou. Ag, hoor nou weer. Matt, wat se skrin is klein? Sorry Jago, dis my skuld. Ek sal hom vat. Dis baie ver. Ek sien nie iemand agter ons nie, so ons is enigstens as hierdie kant toe kom maar. Yes,
Ben jy raak lucky so vroeg nie, gey? Jago, get your favorite. Ja. As ek 'n ander gun kry, sal ek hom vir jou drop, ek beloof jou. Yo. Jy moet dis weer sonder download. Dis dit. Poor guy. Het een bykie partijkie gehou gestrand. Waar is jy? Waar is jy? Yanni! Yo, make his. M16 kan vir my werk. I'll have it. So I drop your gun for you. Yes. Hoor jy, ek is hierdie dag met daarin geskiet. Dit is baie lekker nie. Ah, vergeet ek die M16, dit is baie slim. Rarig. Dit is eintlik nie reg nie. Hierdie huis geloot hier binne, nie? Dankie, Matty. Ek dink nie ek is nie, maar ok, dankie. Ek was daar, ja. Ek het ja, dankie. Ek was hier binne gewees. Maar die ons loot nou hier, so ons gaan nie eers party doen nie. Soma nou al. I don't know.
Ek het 'n red dot net opgetel. Weet jy? Ek kan vir jou ek kan vir jou UMP9 drop as jy regtig nou nog nie een gekry het by die tyd wat ons oor die brug moet ry of iets nie. Yes, Jago, he's baie 45, he will be my work, so say he baie. Daar seker nog so vir die bo. Yes, please. Even jylle sniper rifle. Nee, ek vra net, want ek het 'n cheekpad opgetel. Sweet. Ek het nie baie nie, ek kan vir jou drop. Wat is dit? Oh, lekker. Yes. Hey, ou. Yes. Lekker. Dankie. Dankie, ou bil. Jy is goed vir my. Sien niks hier binnen wat ek kan gebruik hier. Dis daai wat Dion gedrop het. Waar gaan ons? Ek moet met daai kant toe ry, so ons moet in geval almal daai kant toe hardloop. Ja, ek is slaggeloot, ek hardloop jeep toe. Ek het een first aid kit, 5 bandages en 'n energy drink. So ek geef julle 2 times scope. Ek ook. Yes, jy ou, jy het al elke ronde 8 times opgetel. Is ok. Ek of jy boord kan kry. Daar boord een op Primorsky te wees, is al gewoonlik hier so bo. Is dit 'n boot? Ja. Maar ek sien. Ja. Let's go for it. Ek hoop nie hulle campie boot nie. Ek pas my naam weer. Ja, hy is hier so. Nekies. Vandag oor gaan. Hy gaan definitief toemaak. Gaan ek daar links op of gaan ek om? Yeah.
Jy gaan deur ver moet opgaan. Jy gaan hier moet opklap hierson. Is dit reg? Ja, jy gaan sukkel hierso hoor. Ja, daai rotse. Daai rotse gaan 'n probleem wees. Ons gaan maar net om die draai moet opgaan. Jy is hierso by my, kom kry by my. Ek kan vir jou daai drop en daai. Good fangs. Skans is jy. Nee. Ek is level 2 west vir iemand hier binne by my. So, ons is nou in die verkeerde kant van die map actually, so daar aan dink. Want niemand kom van hierdie kant op in nie, ons is die enigstes. Daar is 'n bike toer op Noordwes, ek het gekry. Okay. Daar is een wat lê daar in die een huisie. Jy kan dit vat. Nee, vat dit as jy dit nodig het, vat dit. Ek dink almal het. Ons gaan hierdie huisies net sê weer? Ja, so het rol, hy is daar die swentbaai, wat my so een bederfie. My close range weapons lang uit al.
Sê, wat jy hier by my doen? Was 'n extra unitjie vir jou? Ag, ek moet jou maar seker help, jy het my gehelp. Jy is goeie ou. Moenie dat iemand anders vir jou iets anders sê nie, hoor. Hier is baie 9 mal hoor. Ek gaan twee batches van die rescue knife vat. Hoeveel het jy dan nou? Ek gebruik nie, ek het 5x6. Dat is een lekker skip om te hê, as jy die regte gun het. Dankie, Matty. Nee, ek kan glad nie. Dus ek kan een vir jou drop ook hoor. Wie gebruik 5x6, kan ek gryp? Oh nee, ek het baie, toe maar. Ek het baie, ek gaan eers greedy wees nie. Dis op die brug, daar is een klomp bridge campers. Ja, jes, ek sien hulle op die brug. Waar achter ons? Wow, jesie. Ah, dammit. Die ene is heavy getag, hoor. Well done. Ek kan nie glo, ek het hom nie gedrop nie, as ek raai ou geloop. Ek het nie, ek het 'n smoke. Damn it. Ek gaan onbeweeg. Met die nou gooi nie, ek is hier achter. Pas
Ek kan nie glo daai ou drop nie. Ek kan regtig nie glo hy drop nie. Ek kan nou sien hoeveel HP hy oor. Zog die helft van sy flippin HP oor gehad. Wat is die goeie nuus? Wel, ek het gehoor daarvan, ja. Excuus, ek het die goeie nuus gekry. Dis die beste rekord wat ons nog het. Dit is 100% improvement, ja. Ja, ek gaan dit maak as ek nou hardloop nie, kom ons kyk. Ja, hardloop met deur ver. Nee, jy is op hierdie vliegtuig se wing. Ek gaan dit nie maak nie. Ek gaan dit nie maak nie. Damn it. Ah! Spring. Oké, okay, dit lyk vir my soos 'n skool, ag, 'n prison. Is dit? Oké, okay, kom ons drop op skool of apartments. Ja, kom ons hou dit. Ek gaan besig wees, hoor. Dis altyd besig. Die hele server gaan afgaan. Ja. So dit is hierdie hele server, ja. Ek gaan vir jou sê, ek gaan na hierdie blou toe. Want hy trappe, soos of die blou of die een langs hom. So hier een van hierdie twee. Ek gaan dan een agter. Okay, ja, blou. Ek gaan almal maar net kom aan hoe ek kan op plan. Dis nie aan om my te laat oor van hier af. Wat moet oor om te fyn. Twee ouens hierso. Hy het afgespring. Ek soek een en ek sien hom net nie. OK, wag vir dit. Ja, hulle is dood daaronder. Ek skiet bietjie skeer, maar is okay. Ek het 'n pistool bo opgetel. Maar jy gaan maar af beweeg aangesien jy hulle klaar daar loot. Ja, ja. Hier is niks hier nie. Hier is niks. Sal die west. Ja, kom saam, ja. Ek het net 'n pistool, so ek moet iets anders kry.
Ek sluip by die ander apartment hoor. Okay, let's go. Ik denk dat er zeker beter is niks, nee. En als je zegt kit, is het zoals extended max en allerlei andere goeders. Maar kom eens kijken of ik kan. Is daar een SMG? Is dat oké? Ik zie het daar niet hoor. Ja, ik denk dat hij apartments voor mij. Oh yes, level 3 west. Make ease. Ek hoor 'n ou hier binne. Ek hoor 'n ou hier binne. Hier is 'n ou hier binne. Ek wil net saam beweeg, ja, laat ons net saam beweeg. Ok, ek wil sê ek hoor hom, definitief. Ok. Hier is nog niks geloot hier nie hoor. Ek het iets gehoor. Ek is ernstig. Ek is op die derde vloer. Ek gaan opbeweeg. Maar hy is op die dak nie. Hy is op die dak nie. Ek weet nie, dan is hy nie hier binnen nie. Ek wil ook maar gehoor. Wonder of het hier die huis langs my is. Ek hoor jou. Ek hoor niks, so die kans is goed dat hy my gaan onkant vang. Nou maak hy al die deure agter hom toe dan. Thank you.
So pad, wag eens bietjie. Net gaan jy klaar loot, ek's nog een vloer en is ek klaar. En is die boonste een. Ek sien jou. Ek gaan shots vat. Hy ry voorby. Damn it. Ek is hier onder in die gebou hoor. Hoor. Is dit jeep of iets hier agter ons? Verby ry of iets. Redje, stop net. En sê ek kan nie sien of hy gestop het nie, ek het net gehoor. Ek is hier by jou, Jago. Ek gaan slank. Ja, ek sal hom vat. Wat toe maak, ek vat jou maar, ek het twee guns. Hulle het net gevat wat hulle wil hê, hoor. Die deure is oop hierbo. En vir julle flash, ag sniper rifle. Level 2 gesien. Witte assault rifle, een van julle hier soos 'n flash hider vir hom. Jy first aid. Okay, jy bandages. Ek gaan 'n bietjie drop wat ek het nie nodig nie. Weer 'n bridge. Nee. Kan jy glo? Ja. Devil Walker. Het jy niks gehad nie? Dis kom. Ek sien hulle. Hulle is op agter by die klip. Daar kom twee ouens in. Daar is een achter die klip.
Nee man. Oh, hy gaan hom dood ry. Kyk dis hier waar hy is. Okay, kom. Okay, die album gaan ek sal check hierso. Jo, hierdie ons het kans gehad vir. Oh, wat is daai DP20? Oh, dis daai ding wat jy nou nog gehad het. Drie eight times. He's by our. Oh, hier is 'n suppressor op sy SKS gehad. Wat om? Okay, as ons net begin beweeg, hoor. 17 sekondes. Kom jylle. Kijk, hap is lang. Ek stel maar net op Chica. Weet nie van waar vir jou my skiet nie waar. Waar op jy wil? Ek op my waste, sound waste. Ai, toch. Damn it. Get out and get out. Don't you die now. Don't you die now. Hoorie, ek wil hardloop, maar ek weet nie wat sy kan doen nie. Kom met af jou. Run! Nou gaan jylle kak. Jy het gesê, nou gaan jylle kak. Yo, jy is hier jou skiet raak. Damn it. Ek is bietjie agter, ouens. Oh, goodness me. Die sirkel kom in, ouens, die sirkel kom in. Ja, ek het. Waar is jy? Basic maneuver. Yes, bro. Hy skiet nie mis nie, hy skiet nie mis nie. Ai, toch. Sien, hy skiet nie mis nie. Dis die selfde wat my gedood het, hou. Rarig, ek is ernstig. Ek sal maar kyk, maar ek glo nie, ek weet nie wat is die... Myne kan ek verstaan, maar ek weet nie van die onsin. Maar
Yo. Waar is hy weer, ja, daar hardloop hy, ek het net seker nog gesien Skyline daar. Hulle gaan nie nie, hulle gaan sirkel toe, hulle gaan vir hulle wag in die sirkel. Yo. Oh shit. Damn it. Damn it. Ai ai ai. Ek is nou by julle, een beetje vas. Cheers man. Zeker weg. Ja, het is offline. Dus ik heb het in de leren. Ik heb het in de leren. Mag je dat niet op de leren? Maar is hij niet nog online?
Jagger sê, het hy gesê, gaan gaan. Okay. Ek gaan nog een game zo, is ek al klaar. Kom ons maak. Nieuwe, is ook maar. Verspringcompetitie. Ja, hardloop niet in spring. Maar jy, so in die lig is, los jy net jou controls. Kijk hoe ver jump jy. Ja, jy hardloop hierdie kant toe. As jy boek om in spring jy. Hey. Prison. Ek dink ons moet As ons spring, ja, hy gaan vol wees, so ek dink ons moet hier kom. Oh, verkeerde knoppie, my bad. Ok, ek kom sin toe, gaan so lang. Ey, dit was nie stupid vir my. En jy sien of iemand op prison drop? Baie. Okay, dit is goeie. Maar hier kom ouwens by ons, hoor. Die hele squad. Nee, lekker. Go! Let's go! Ja, daar is een van die ouwens wat soos opgetel het en toe hy neerval en toe skiet hou. Is dit sak? Wat hier die 556, sorry. Hou hier die 556 as jy nodig het. Ek sê dit is wel vir rol van nou. Loot, maar is iets wat ek soek nie. Is ek nog elke rond die UMP gekry, ek sien ek gelukkig. Ok. Die is een AK, die is ek school dan. Ek sal vir 556 drop. Maar die AK rol daar.
Ok, laat ek dit doen. Ek kan die ene lekker scope opzet as ek scope so kry. Het jy ek het gesien? Ja, dis hoe ons nie prison toe is nie. Kom. Yes, nee, weet jy wat? Ek gaan hom nie vat nie, wil jy hom hê? Ek het 'n UMP9 en ek het hom lekker uitgekiet, so hy sal lekker wees vir close battle. En hy het ek die AK. Miskien moet ek die AK drop, ek dink ek gaan die AK drop. Sal nou een kry, wag. As jy nie een optel nie, skiet iemand met een. Gaan se afbeweeg. Ek gedink of hierse of daar. Die is toch goed. Hey, die is er net. Ach, jij gaat net voorbij ons wezen, man. Ons is veilig. Is die jeep? Is die jeep al gebruik? Sê weer? Ok. En gelees ek sluit hier. Ik heb een klomp al gezien, ek dink jy heel keer in skies man. Ga kyk jy so. Jy wist, at least. Hier is niks hier nie, daar. Die poort in te kry.
met jou. Is hier een piece is ook waar. Ek gaan het vir jou draag op, is die level 2 helmetjie soek. Cool. Ek het extended, so ek shop, thanks. Deze kilo is een beetje klein. Is level 2 beestjes je zoek? Drop hij boven bij ons. Hij is al niet water. Als je wil, wil je gaan voor. Hij zei Annie, denk jij is in die cirkel? Hij gaat afrijden tot voor ons. Hij gaat ons op. Lekker. Ik ga net zo voor hem stop. Kijk, ga jij ik zal hier zo cover. Een Krauza, hier is je wel meer aardig spelen. Draast me je wel. Wat is nogal een? Kruise is rarig baie lekker hoor. Nee, soos een salt rifle omtrent. Maar hy schiet rarig lekker. Maar hy klik ook baie anders te hoor. So ek het baie 762 by my hoor. Wat sy is? Wie is hier toe gaan? Heet jij first aids? Ja, ik heb 3 bij mij, zag je voor je drop? Ja, oké, cool. En hij is lekker om te heen, hoor. Oké, dank je. Ik heb ook geen boer bij mij. Ek sien nog nodig. Is ek het 100? Ek het 165. En ek kan dit nie gebruik nie.
Hey Technicleo, no, Techniclag, Techniclag. Welkom, hallo. Jebo. Ek gaan alles drop, ek gebruik dit nie meer. Hey, dis 'n M4, ou. Ek gaan hom vat. M4 is awesome. Ja, ek het al my attachments, dis hoekom ek sê, 'n M4 is my lekkerder. Sou ek 'n scope kry, kan ek hom gebruik. Maak dit al die deure toe. Dis nog 762 wat jy lê hoor. Kan jy nie nog vat nie. Technicla? Ek weet nie, maar dit is nie my probleem nie. Ek stream ook nog nie lang nie, so. Ja, ek het. Op die M4. Techniclag, baie dankie, dit is baie awesome, thanks hoor. Is
goed om te weet, dankie. En ja, Matt, jy was die eerste een gewees. Jy was die eerste een. Is het voel niet verkeerd om je altijd zo te leeg, hè? Een van zijn barretjes is daar ook gedaan. Kom, kom. Rarig. Dit is goed, hè? Maar dat betekent dat hulle gaan aandag trek. Ja. Ek weet nie, iemand moet voor ons sit en wacht as ons nou uithardloop hier sal. Waar is hy? Jus, hy is letterlik bo ons. Goeie werk. Hoe gelukkig kan ons hy nie wees? Technical things, man. Yes, he. Dat vroeg nie weer vir jou ook. Is het... Oh, hier kom ek haar. Hoor iets. Is ek speer ek hoor iets. Ek gaan omgaan, he. Ek gaan vir omgaan. Ek gaan net hardloop. Ek gaan net hardloop. Medkit, Military West. Oh, 1 AM 24. Ek hoor dit is scope freedom, man. Shit. Ek gaan omvat, ek gaan omvat. Hey, UMP. It's alright. Ek sal my kans vat met die officier. Yes. Ek moes eindelijk my UMP se scope as red dot gevat het. Maar ok, maak jy sakkie. Gaan nie een kans vat en dan verloor ek het nou nie. Dit is gauw check hier so. Dit maak so. Dit is alle grafiek. Dit is ok. Is ek nog nie baie gunshots hier ons gehoor? Ek wil ook jy hardloop en my posisie weggee nie. Ek het nie een keuse nie. Is moontlik. Net versigtig wees. Van die huise kant hardloop. Deur is toe, so ek dink nie is iemand nie. Ek gaan ons ingaan. Nee, hier is ek so. Dit sê dat net die boe is om te camp. Deur die boe is ook hoor. Check hier die balkonie. Ek gaan hier binnen kyk. Skoon nie, so ver. Ja,
ernstig. Goeie werk. Thanks man. Ek is net gelukkig van 'n scope at least. Nee, maar gebruik jy hom, hy stres, nie stres. Oh, is nou vooral leuk graphic voor jou. Wat? Thanks man. Say, yes, dit gaan awesome wees. Verkeer jy in. Dus maar gaan oors afspring hier zo. Ja. Oké, okay. Hier is ons in die cirkel. Denk ook so, ja, hulle beweeg hoe ek sien hulle. By die deur. Ja, hy steek sy kop uit waar hy piek, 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 piek so. Ek dink so. Wonder of hy my nie top hou nie. Dink hulle hou ons top tot ons in hardloop. Maar die ons is nou mooi in die sirkel hier, hoor. Ag, kom aan, skrik ek nou my alie lang. Nee. Ek weet, ek het geen idee nie. Ek dink is van links af. Ek vermoed so. Lê maar net waar jy is, is okay, lê maar net waar jy is. Ek ook nie. Hey, technical? Nee, as jy eerst dood is, en jy ook. Ongelukkig. Ek dink hulle, ja, is iewers hier links van my, hoor. Jy met. Ek kan nog steeds nie kyk nie, want dit is soos 'n manier om iemand te spot en dit is verkeerd. Damn it. Ek het nou my gat afgeskrik. Ek het dit nie verwag nie. Jy sien, dit is links van ons. Technical, welkom. Dit is definitief, hulle het my definitief van links af geskiet, hoor. For sure, for sure. Ek dink rarig jy is daar iewers. Ek kan nie vir jou sê waar nie. Ja, jy sien. Maar hy het 'n groot geweer, hoor. Jy moet misschien ook... Ja, ek het nie eindelijk goed aan my nie, ek het baie meds by my. Is hier die ouwens in die huis het een goeie vantage point hoor? Ja. Moet nie lach nie, moet nie lach nie. In die baanskant gevang. Ek wil net vir jou sê nie, die ouwens in die huis is so flippin lucky. Hulle hoef nie te beweeg nie, allemaal kom nie na hulle toe. Kyk of jy hulle kan sien hier so van hierdie kant af, at least. So,
Kry jy 'n autogun in jou hand as jy so hardloop? Ek dink is beter vir jou om te retaliate. Staan die ou dan nie deur nie? Daar's 'n ou in die deur. Jep, daar's hy. Wys ek sien hom. Shot. En hy silence, hulle weet nie eers van waar af nie. Goeie werk. Ek weet jy wil daar dop neem, maar kyk net gou links van jou vir daai ou wat van die linkerkant af kom. Sjo, sirkel is klein hoor. Jy kan nie dalk misschien iewers net 'n bietjie in gras kom nie. Net 'n klein bietjie, ja, yes. Al technical, welkom terug. Ai. Ah, GG, thanks man. Ek het gesien waar hy my vanaf geskiet, ek kon nie sien nie. Ek raas skiet hulle om ook nou, so. Ach, ja nee. Dit was in die richting gewees wat jy gesê het. Hai. Oké. Okay. Thanks man. Dat was lekker. Julle twee, dankie dat julle gekyk het. Julle moet goed gaan, lekker aand. Tot die volgende keer.